Okay mense, salams en welkom. Is jy in die mood vir lekker grappies, né? In Afrikaans, bietjie grappies van Afrikaans. My Afrikaans is nie baie lekker nie, maar ek verstaan hierdie grappie, né? Hierdie joke is 'n lekker joke, né? Laat ons net lees. Vier ou tannies, weer nommer 4. Vier ou tannies ry op die hoofweg teen 22 km per uur. Die speedkop keer hulle voor en vra: "Tannie, hoekom ry tannie so stadig?" Waarop jy sê net 22 km, né? Onthou hierdie nommer, onthou die nommer 22 km per hour, né? Waarop die tannie antwoord: "Man, die padteken sê dan R22." So dan die padteken is route 22, so sy dryf 22 km per hour. So dit maak sense, né? Nou, dit is amper 'n grappie, né? Maar ons gaan verder. Nou die ander drie tannies, hulle sit tjoepstil. Hulle praat nie niks nie. Wind verwaai en spierwit in hul gesigte, soos hulle 'n ghost, 'n spook gesien het. Hulle is spierwit, maar hulle ry so net 22 km. Wat gaan aan nou? So die speedkop, hy vra toe: "Maar tannie, wat is fout met die ander tannies? Hoekom is hulle so?" En dan tannie sê toe: "Nee, wat ou seun? Moenie worry nie. Hulle sal nou regkom. Ons kom nou net van die 365 af." I like that one, yeah. So she was driving at 365 kilometers per hour. Yes, like old Tannie. And then she came down to 22. I like this old Tannie. Die ou mense, hulle is lekker. Totsiens, lekker bly. Alhamdulillah.